Ja, goeie dag julle almal. Nou Supercast het 'n prop vol week gehad. Ons het teruggekom van die gyspitser af. Soos ons vir julle gesê het, dit was 'n ijskoue naweek en ek het langlaaste in my lewe dit letterlik gevoel of hulle my naals uitgetrek. Kan nie as jou vingerpunte voel. So koud was dit. Was 'n -6 gewees die Sondag. Ons het nie te sleg gedoen nie. Ons het 17de geëindig van daai 5 of 96 spanne. Die water waar ons gehengeld was bietjie vlak en ons kon net nie by daai groot vis uitkom nie, maar die Fantastic Four het gewen en hulle weggestap met 100.000 en glo my, twee dames en twee mans, hoe lekker was dit nie gewees om daai dames op die podium te sien, jy weet, en hulle daai glimlagte te sien nie. En ja, nou vandag se tips en tricks gaan ek vir julle 'n leader knoop wys. Nou, as julle op YouTube gaan of op Google gaan, is daar letterlik veelvoude van 10 knope om te maak. So ek gaan nie probeer om hierdie knoop oor te design of wat. Ek gaan net vir julle wys hoe maklik is dit. En wat ek besluit het om te doen, ek gaan vir julle wys dat hierdie spesifieke knoop kan jy nylon tot nylon knoop en nylon tot braid. En dis baie min dat jy met een knoop al twee kan doen. Maar voordat ek daarby uitkom, weet julle, ons het julle nou al so 'n bietjie so 'n skreefie of so 'n kykie gegee hier vanaf Maandag is die volgende produkte SWB se duos en twee floats beskikbaar in jou winkel. Vanaf Maandag rol hy uit. So hou dop vir die rakke om te kyk. Hier begin ons natuurlik eerste met ons Banjie en ons Tracer. Dis die vermengsel soos ek hom sou hengel en dan kry jy natuurlik jou Paraby en Chop Chop en jou Black Widow en niks anders te nie as Jana. Dan het ons natuurlik Wasp, die rooi float wat ek so 'n bietjie maar onder die dekmantel gehengel het en ons weet almal soek ons anhuisvloot. Nou wat ek gaan doen het, ek het daai anhuisvloot gaan opdeel 50-50 in wit en geel, want partykeer is dit nodig om bietjie kontraste te speel. So, nou ja, daar's hy julle. Kom ons gaan na die knoop toe en eerstens wil ek kom ons vat eers ons nylon gedeelte. Nou ek wil vir julle wys hierdie as dit nou jou dun lyn is. Onthou die dun lyn en die rede daarvoor gaan ek julle nou sê is jy vat daai dun lyn en jy vou hom dubbel. Daar kan julle sien. Maak ek hom dubbel. En nou gaan jy jou vinger vat en jy gaan daai lyntjie omdop. Nou wat bedoel ek daarmee? Ek vat hom en ek rol hom om sodat hy so 'n klein loopie maak. En die rede hoekom ons die dun lyn vat, julle moet weet, kom ek sê as hierdie lyn 10 pond is en jy vou hom so dubbel, word hy 20 pond. Nou kom ons vat, ek het die geel lyn gevat, laat ons die kontraste kan sien. Dit sal nou jou leader lyn wees. Sit hom deur daai loopie. Nou julle sal sien ek gebruik altyd my mond. Nou dis my derde hand. Vat hom. Trek hom vas, kyk daar. Julle sien? Nou het jy jou dubbel lyntjie, jou dun lyntjie aan julle, ek gaan nou sê linkerkant, my regterkant. Nou vat jy hierdie dik leader lyn, jy draai hom 3 keer om daai dubbel dun lyn. Kom ons sê, daar's 1. Daar's 2. Daar's 3. En jy steek hom terug deur die gaatjie. Kan julle daar sien? Hou die lyntjie vas. Nou sal julle sien, hierdie lyntjie maak nou so wil amper sê 'n figuur 8. Maak hom nat, baie belangrik want jou nylon brand as jy hom nie nat maak nie. Nou wat ons daarmee bedoel is omdat hy van daai coating gemaak is en jy trek hom dan word die nylon warm en dan brand hy en dan breek hy. So maak hom mooi nat, dan los jy jou dik gedeelte en jy trek so hard as wat jy kan. En kyk gou gou daar. Dis hoe vinnig jy daai knopie kan maak. En kyk hoe dun is hy. Ek gaan hom vir julle neersit op die papier. Daar kan jy nou baie mooi sien die geel lyn en die donker gedeelte lyn. Dis hoe vinnig jy 'n knoop kan maak en jy kan hom in die donker doen, jy kan hom in die wind doen, niks waai weg. Ek knip daai een af. Goed, en nou wil ek vir julle die volgende een wys. Nou op die nylon, ek vat altyd die nylon gedeelte en ek vou hom dubbel. Onthou dieselfde storie. Die lissie, sit my vinger in. Kyk daar, ek rol hom om. Nou het hy so 'n vormpie. Nou vat ek my
Braidlijntjie. Sit hom weer deur. Sien julle daar? Trek hom deur. Kijkie. Nou vat ek die braidlijn. Ek draai hom meer kere om. So ek gaan hom tussen 5 en 6 keer om die nylon draai. Kom ons kyk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onthou weer dieselfde story. Deur daai lissiekie. Daarso. Hy, nou wil hy nie deur. Daar's hy. Deur daai lissie. Maak hom nat. Los jou braidlijntjie. Net daai knoopie daar intrek en kyk hierso. Nou is daai lyn is gesit daar. Nou sit ek hom weer vir jou neer. Kyk daar. Dis baie min dat jy 'n nylon op 'n braid net so maklik kan doen. Onthou, dieselfde knoopie wat jy maak, onthou daai dubbel met die dun, dubbel met die nylon op die braid. Die braid meer kere om. Hoekom? Want jou braid is glad, so ons draai hom meer kere om, vat hom, maak hom nat, trek hom vas. Dis seker een van die maklikste knoop. Ek weet nie wat noem hulle die knoop nie. Dit was 'n spykerknoop op 'n stadium en ek weet nie wat alles nie. So ja, so maklik soos dit. Volgende keer sien ons julle weer. Ons is op pad Mokopane toe. Ons is môre daar vir 'n shop day. Ons gaan nou in die pad val. Ek hoop om jou daar te sien. Julle moet 'n ongelooflike mooi dag hê. Tata.